sokkel en plastic laat kyk en dat water gaan kyk, so ek maak daar kom en almal. Gaan nie al afkondigings. Nee, sit so begin nou moet ons nou maar rustig wees in die oggend. Ek gaan nie vir die alle afkondigings herhaal nie. Ek wil net sê dat ons moet baie dankbaar wees. Ek het so terug vir julle gesê van Egbert Greef, wat so groot operasie ondergaan het, en Egbert is uiteindelik na 3 weke, is hy uit die ICU uit, en dit gaan met hom goed, so ons is baie dankbaar daarvoor. En vir elkeen anderste wat siek is, en wat ons daar nie van weet, en jy moet asseblief ons dat weet. Want een van die goed waaroor ek absoluut oortuig is, is dat as 'n gemeente saam bid vir iemand, dan gaan met daardie persoon goed. So kom ons vra dat daar ons laat weet word van almal wat siek is en dat ons as gemeente ook in ons gebede aan daardie persoon kan bid. Die liturgie is daar soos wat hy daar is. Ons gaan na die tyd Johan, kom al die kinders eers hier by mekaar vir die katechese en dan gaan ons verder gaan daar waar julle dan gaan klas kry. En ek hoop al die ouers van die kinders het nou gesien dat ons hulle op Facebook groepe of op WhatsApp groepe gesit het, sodat ons ook die goed digitaal vir hulle kan deurgee. As daar ouers is wat nie op hierdie groepe is nie, moet hulle net vir my kom sê of my laat weet asseblief dat ons vir hulle kan opstel en dat hulle al die inligting met PDFs en prentjies en goed kan ontvang. So as die kinders nie hier is nie, kan hulle nog steeds baie bly met die katechese lesse. Kom ons word so vir 'n oomblik stil en dan gaan ons voort met ons erediens. Kies voor ek ons stil word, Cecilia, baie hartelijk welkom vir jou vanmorgen. Baie dankie dat jy hier is. In die begin was die woord daar, en die woord was baie goed, en die woord was self goed. Hy was reeds in die begin van God. Alles het deur hom tot stand gekom, ja, nie enkele ding wat bestaan, het sonder hom tot stand gekom. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Thank you.
van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing as ons lofsang, ons kniel hier aan die voet hier, ons bly in sy lied 19 vers 28 tot 40. Dit is vandag Palmsondag en daarom ook traditioneel wanneer ons oor die intog van Jesus in Jerusalem praat. So kom ons lees hierdie gedeelte oor die intog van Jesus in Jerusalem. Nadat Jesus hierdie dinge gesê het, het hy voor hulle uitgeloop op pad na Jerusalem toe. Toe hy naby Betfage en Betanië kom, teen die Olyfberg, stuur hy twee van sy disippels vooruit met die opdrag. Gaan na die dorpie toe, dan weg voor julle. Net soos julle inkom, sal julle daar 'n jong donkie kry wat vasgemaak staan. Geen mens het nog ooit op hom gery nie. Maak hom los en bring hom hier. En as iemand vir julle vra, waarom maak julle hom los, moet julle antwoord, die Here het hom nodig. Die twee wat gestuur is, gaan toe en kry alles net soos wat hy vir hulle gesê het. Terwyl hy die donkie losmaak, vra sy eienaars vir hulle, waarom maak julle die donkie los? Hulle antwoord, die Here het hom nodig. Toe bring hulle die donkie na Jesus toe. Daarna gooi hulle van hulle klere op sy rug en help Jesus opklim. Terwyl hy aanry, het hulle van hulle klere op die pad oopgegooi. Toe hy naby die stad kom, teen die aftrap van die Olyfberg, het die hele skare juigende volgelinge God uit volle bors begin prys oor al die wonderwerke wat hulle gesien het. Hulle het gesing, loof die koning, hy wat in die naam van die Here kom. Vrede in hemel en eer aan God in die hoogste hemel. 'N Paar fariseërs uit die skare sê toe vir Jesus, Meneer, maak stil u volgelinge. Maar hy antwoord, ek sê vir julle, as hulle stil bly, sal die klippe uitroep. Kom ons lees vanoggend tot sover. Gelukkig is elkeen wat hierdie woord hoor en uit hierdie woord gaan leef. Maar voordat ons oor hierdie woorde nadink, kom ons sluit eers ons oë in 'n gebed. Here ons God, baie dankie dat ons vanoggend hier in die huis mag wees.
Dankie vir hulle wat ook vanoggend, maar oor hierdie weer by ons aansluit. Dankie Here dat ons ook in die middel van COVID kan leer en verstaan dat daar geen perke aan die woord is nie. Ons in hierdie week het ons beleef dat die woord ook kan gaan tot in Nieu-Seeland en ander plekke. En wat 'n voorreg Here dat ons weet dat ons op hierdie manier ook geloofsgemeenskap mag wees. Ek wil vra vanoggend Here dat U vir ons seën en dat U vir ons begelei. Dit is ook die begin van 'n groot lydensweek, die belangrikste week in ons geloofslewe. Here wil U gee dat ons die nodige aandag daaraan sal gee. Dat ons die diepte van hierdie gebeure, die betekenis daarvan sal verstaan. En dat ons dit sal vasknoop aan ons gedagtes en ons harte. En soos dat ons hierdie week beweeg, ons self ondersoek en vra, verstaan ons werklik U genade, U liefde, wat bereid is om op hierdie manier te lei ter wille van ons. En Here wil U ons help om op opstandingsdag die vreugde van oorwinning te vier. En dit te ervaar met alles in ons. Dat ons deel het aan hierdie oorwinning. En dat ons dit mag leef. Help ons om vanoggend ook te verstaan hoe U werk en hoe dit soveel anders is as wat mense verwag. Here, lei ons nou deur die woord. Stuur die Gees om ons te begelei en ons te leer verstaan. En help ons Here om dit deel te maak van wie ons is en wat ons glo. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus. Het reeds vir u gesê, ons is by die 6de Lijdensondag en dit is tradisioneel in die kerk reg oor die wêreld Palmsondag. Op hierdie dag doen die kerk eintlik twee goed. Ons luister weer na hoe Jesus in Jerusalem ingekom het en hoe mense juigend daar gestaan het. En groot het hoe hy op hierdie geleende donkie daarin kom. Maar dit is ook die begin van die Groot Lijdensweek. In hierdie week gaan ons nagmaal vier en ons gaan gereed maak om ook Goeie Vrydag te vier waar Jesus gesterf het. En dan kom ons by Opstanding Sondag wat ons Jesus se oorwinning oor die dood en die sonde nog vier. Hierdie twee goed wat eintlik so by mekaar kom vandag. Reg oor die wêreld waar dit die tradisie is, sal mense vandag palmtakke in die kerk indra of kruise maak van die palmtakke. En dan is dit 'n interessante tradisie dat hierdie selfde palmtakke word dan gebêre en verbrand en dan as Woensdag volgende jaar opdag, dan gebruik hulle hierdie as om kruise op mense se voorkop te maak. Ons is nie helemaal so ver in daardie tradisie nie, maar dit is vir ons ook wonderlik om so bietjie na te dink oor wat dit alles in ons lewens beteken. Ek lees raak hoe 'n vroulike teoloog in Engeland skryf, sy deel van die Anglikaanse kerk, en sy hou hierdie prosesie dop van al die biskoppe en die mense wat instap vir een of ander groot vergadering. En op 'n oomblik toe dink sy, wat kort in hierdie prosesie. En sy besef, Jesus kort. En die ding sy daar self, en as Jesus nou daardie geleende donkie nou hier inkom, sal dit ons nou groot konsternasie veroorsaak. En toe kan ek nou nie help om so bietjie te dink en te dink, ek weet jy, groot prosesie wat ons in hierdie land het, is die president sy staatsrede gaan lewer, of is die parlement oopgemaak. Kan julle self die konsternasie indink as Jesus op 'n geleende donkie in so 'n vergadering inkom? In die algemene kerkvergadering. Die konsternasie wat sal gebeur van hierdie pas nie. En dis presies die gevoel wat Lukas ons skep. As hy praat oor Jesus wat inkom in Jerusalem, maar doen dit op 'n geleende donkie. 'N donkie wat hulle moes gaan haal en elke keer twee keer in die tekst moet hulle sê, maar hierdie donkie moet werk vir die Here kom doen.
Daardie donkie het nie geweet wat sy belangrike werk hy doen nie. Maar weet jy, hierdie figuur op hierdie geleende donkie is in ons geloof die belangrikste, die sentrale persoon en karakter. Van hierdie mens op 'n geleende donkie belui ons dat hy die lewende God is wat mens geword het en hier tussen ons kom loop het. Dat hy die een was wat nie plek gehad het om sy kop neer te lê. Die een was wat op sy knieë gaan staan het en sy disippels se voete gewas het. Die een wat bereid was om Jerusalem hier in te kom, soos, en dit sal later so blyk, soos 'n krimineel, wat hier op 'n donkie inry, om uiteindelik gekruisig te word, soos 'n misdadiger. En dan uiteindelik die Jesus, wat opstaan, en wat opvaar, en sy plek, langs sy vader gaan inneem. Hoekom lê so klem op hierdie donkie? Want iets in hierdie beeld moet vir ons verduidelik tegelijk God se almag en Jesus se diens. Want dit is waaroor dit hier gaan. So pas gesê, God wat mens geword het. Die almag van God. Die liefde van God wat sigbaar is in hierdie daad. Dat God bereid is om tot hier by ons te kom. Dat Jesus bereid is om op 'n donkie te klim en in te ry in Jerusalem. En is triomfantlik. Dis 'n gejuig van 'n skare mense. Soveel so dat die fariseers op hulle senuwees raak en sê, maar hierdie mense moet stil bly. Hulle kan ons nou nie so sien. En dan Jesus wat sê, wel, as hulle stil bly, sal die klippe uiteindelik sê. Die donkie wat in diens staan van hierdie gebeure. Maar wat eintlik die arbeid verduidelik, die diensbaarheid, die gewilligheid van Jesus om homself te gee, ter wille van ons en ter wille van ons redding en ons verlossing. Ons vier saam met hierdie skare dat Jesus ingekom het in Jerusalem. Wat die skare nie verstaan het en nie geweet het nie, was dat dit maar die begin was van die hele pad wat Jesus sou loop in Jerusalem. Die lydenspad wat hy sou loop. Met 'n kruis op sy rug, sodat hy uiteindelik vir ons deur hierdie kruis en deur sy leë graf die vrede van God kan bring. En hier word 'n interessante koppeling gemaak wat ons moet verstaan. Hierdie skare wat juig oor hierdie koning wat inkom, weerklink die engele wat met sy geboorte gesing het oor hierdie koning wat gebore is. Maar dit gaan ook vooruit, want hierdie koning sou sterf en opstaan en hy sou uiteindelik sy volwaardige plek in die hemel inneem waar hy die koning is. So iemand wat later sal kom terugstaan en besef maar, dis by die geboorte gesing, dis hier by sy intog gesing, en dis die lied wat ons sing elke dag, oor hierdie koning, wat ter wille van ons gesterf het en opgestaan het en regeer. En Kersfees en Palmsondag het precies dieselfde boodskap. Dit verkondig God het gekom om onsself met die mens te versoen. En hierdie klein donkie sê vir ons, nou dat ons dit kan sien, en dat ons verstaan waarna toe dit gelei het, hierdie is die koning. Maar hierdie koning is heeltemal anders as wat die mense verwag het. Ons weet, dat 'n groot deel van daardie skare wat daar gejuig het, het gejuig omdat hulle gedink het, hier kom die seun van Dawid. Die een wat uiteindelik die Romeine gaan wegjaag. Herodes gaan troon en self die troon gaan inneem en Israel weer gaan herstel. Dis waarom hulle so juig. Hierdie is 'n politieke ding. Daarom dat die fariseërs op hulle senuwees was.
maar hulle het verwag dat Jesus die aardse koning sal wees wat hulle graag wil hê. En dit is hy juis nie. En oomblik toe hulle dit begin besef dat hy nie hulle aardse koning is nie, toe draai hulle teen hom. Toe is dit dieselfde mense wat hom uitjou en hom uit Jerusalem uitjaag met 'n kruis op sy rug, sodat hy op Golgotha gekruisig kan word. Maar God het iets anders bedoel toe hy Jesus Jerusalem ingestuur het. Die antiklimaks is eintlik waar hulle verwag het dat Jesus verhoog sal word tot 'n troon, gebeur die teenoorgestelde. Jesus word verhoog, maar aan 'n kruis, as 'n kruiseling, as 'n misdadiger, wat dan sterf en uiteindelik weer opstaan. En sy verhoging gebeur eers daarna, wanneer hy op God se troon gaan sit en saam met die Vader regeer. Die intog in Jerusalem dra vir ons 'n stukkie werklikheid daarmee saam. Vir die mense wat gedink het, hier is dit nou, hier gebeur dit nou, hier verander ons lewens en uiteindelik is ons ontslaaf van die Romeine en gaan ons eie koning weer regeer, het dit nie gebeur nie. Dit wat hulle so seker was van, het verander. En dit het hulle neergevat in die grond. Dit het hulle eintlik gemaak dat hulle Jesus haat. Want wat hulle gedink het die werklikheid is, is nie regtig die werklikheid nie. Hulle werklikheid is nie God se werklikheid nie. God se werklikheid lyk anders. God se bedoeling is soveel groter as wat hierdie mense gedink het. Dit wat vir hulle alreeds was, was toe nie die waarheid nie. God se alreeds lyk anders as wat hulle gedink het. God se alreeds is hierdie seun van hom wat bereid is om sy lewe te gee. God se nog nie wat nog moes kom, was die opstanding en die verheffing van Jesus Christus, sodat mense werklik kon verstaan wie hy is en wat hy vir ons kom doen het. Die disippels is hier 'n uitstekende voorbeeld. Hulle wat Jesus eintlik moes ken, het nog nie geweet wie hy is nie. En ons sien dit in hulle aksies in hierdie week nadat Jesus hierheen ingegaan het. Vir hulle was die reis ook nog nie klaar nie. Hierdie opleidingsreis waarop hulle was, eindig nie by Jesus se sterwe en sy opstanding nie. Dit eindig daar waar hulle die Heilige Gees ontvang en uiteindelik kon insien waarmee is Jesus besig? Wat het hier gebeur? Waarvan is hulle deel? En broers en susters, vir ons is daar ook by alreeds en in nog nie. Ons alreeds is dit wat ons nou vier. Is dit wat in hierdie week gebeur. Wat ons glo en wat ons bely. Dat Jesus Christus ingekom het in Jerusalem, maar dat sy pad nie daar geëindig het nie. Sy pad het aangegaan tot by Golgotha en verder. Dit was Jesus se reis ter wille van ons. Dis ons alreeds, die wete dat ons gered is deur die genade van God. Dat ons saam met Jesus gesterf het en saam met hom opgestaan het en reeds oorwin het. En reeds deel is van sy koninkryk, al is ons nog hier op aarde. Die nog nie van ons bestaan, is dit waarna toe ons uitsien. Dat ons ook volledig deel sal wees van sy koninkryk. Dat sy redding uiteindelik vir ons sal uitloop op die deure van die koninkryk wat oop is, die ewige lewe wat vir ons wag. En ons leef in hierdie spanning tussen dit wat alreeds is en dit wat nog nie is nie. En dis 'n werklike spanning in ons lewe. Want hier op aarde gebeur daar met ons goed. Ons almal ervaar moeilike tye, ons almal ervaar seer en lyding op verskillende maniere, maar almal van ons gaan daardeur. Ons kan definitief nie sê dat ons God se witbroodjies is wat eendag gesit word en veilig gehou word nie. Die lewe gebeur ook met ons. En dit moet so wees. Want Jesus het vir ons gesê, soos wat hy sy kruis gedra het, sal ons ook 'n kruis dra.
Die uitdaging is om kop te hou terwyl ons kruis dra, terwyl ons in hierdie spanning is tussen dit wat al reeds is en dit wat nog nie is nie. En dat ons met geduld dit wat ons ervaar sal deurleef. Dat ons nie sal twyfel aan God se liefde, nie sal twyfel aan sy genade nie. Die hoop sal behou dat ons saam met hom op pad is en dat ons reis gaan eindig in die koninkryk van God. Dit is uiteindelik die nog nie waarna ons uitsien, te midde van die alreeds waarin ons leef. Leef met oortuiging en geduld. Om kop te hou, om nie te verwag dat net goeie dinge na jou kant toe kom nie, maar bereid is om op te offer, te gee soos wat Jesus gegee het, lief te hê soos wat hy lief gehad het, genadig te wees soos die genade wat ons ontvang. Ek wil graag vir julle 'n gedeelte lees. Dit is vertaal in Afrikaans, dis 'n Engelse teoloog, E.T. Wright, wat dit geskryf het, wat my nogal aangegryp het. Dink ek sê dit beter is wat ek dit vanoggend gaan sê. Terwyl ons saam met Jesus in Jerusalem aankom, moet ons op 'n dringende vraag antwoord. Reis ons saam met Jesus met die hoop dat hy sommige van ons eie verwagtinge en ambisies sal vervul? Is ons reg om lofsange te sing, maar net solank dit lyk of Jesus doen wat ons wil hê? Die lang stowwerige pad van ons pelgrimsreis gee ons genoeg tyd om die motiewe waarmee ons Jesus volg uit te sorteer. Is ons gereed om nie net ons klere op die pad voor hom te gooi nie? Is ons gereed om nie net vertonerige en flamboyante ding te doen nie, maar om ook te volg wanneer die moeilikheid, die kontroversie, die verhoor en die dood volg? En ek dink hulle vra nogal die regte vraag. Dit is vir ons maklik wanneer dit met ons goed gaan, om die Here te loof en om te dien. Dit is ver moeiliker wanneer jy worstel en wanneer jy stryd het, om net jou geloof te behou en jou hoop te behou en saam met Jesus hierdie pad te loop. Die Here het ons nooit beloof dat hy ons nie op hierdie pad gaan vat wat op en af gaan nie. Wat hy wel beloof is dat ons nie alleen loop nie. En dat hy ons toerus met alles wat ons nodig het, sodat ons op hierdie pad kan volhou. Sodat ons uiteindelik by die punt kan kom waar ons werklik oorwinnaar sal wees. Broers en susters, ons kies vandag weer 'n keer hierdie man op 'n geleende donkie. En agter hom sal ons aangaan. As dit met ons goed gaan en as dit met ons sleg gaan. Wanneer jou kruis lig is, maar ook wanneer jou kruis swaar is. Ons kies die man op die geleende donkie. Amen. Ek wil graag vandag vir julle die woorde van Filippense 2 vers 5 tot 11 voorhou. Jesus se voorbeeld. En wat my tref elke keer as ek hierdie lees, is dat ons taal is nie genoeg om te kan beskrywe wie hierdie man op die geleende donkie was nie. Hier is 'n poging om iets te beskryf wat onbeskryflik is. God wat mens word. God wat by ons kom. Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets wat hy hom aan moes vasklem nie. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. Daarom het God hom tot die hoogste eer verhef en hom met die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is die knie sou buig. En elke tong sal erken, Jesus Christus is Heer, tot eer van God die Vader. Kom ons sing lied 470, waarin ons God die Almagtige God dan eer. Thank you.
het vandag nie verloop soos ek beplan het nie. En ek voel gefrustreerd. Ek voel so oorweldig deur al die dinge wat ek moet doen. Onvoorbereid vir die vele uitdagings wat my voorlê. Maak my hart stil. Kalmeer my gees. En herinner my hoe U my in die verlede gelei het. Gee my die regte perspektief. En laat ek my probleme sien vir wat dit is. Het U hierdie besonderhede misgekyk? Is U so besig om iemand anders te help dat U van my vergeet het? Natuurlik nie. U is die soewereine God wat die hemel en die aarde gemaak het. U het die lewensasem in die kinders geplaas. U het die spesiale mense gekies en hulle in U weë onderrig. U het die enigste seun gestuur om ons redder en verlosser te wees. Ek gee my probleme en bekommernisse oor aan U Vader. U is sterk genoeg om te red en ek kan U vertrou. Om dit wat goed is en U te verheerlik om dit te doen. Dankie vir die getrouheid aan my en aan al die geslagte. Here ons God, dit is die gebed van ons hart, dat ons bewus sal bly van U wat nie van ons vergeet nie, wat altyd met ons besig is, wat altyd besig is om U wil te laat geskied. Help ons om te vertrou dat U wil vir ons goed is, dat ons gemaklik die pad saam met U kan loop, dat ons leef in die verwagting, dat U ons begelei, en dat U ons versorg, dat U ons met ons op pad is na ons huis toe. En dankie Here, dat ons in hierdie lewe soveel van die goedheid en genade ervaar, en soveel geleenthede het om dit ook aan ander mense uit te deel. Here, gee vir ons die moed, geef vir ons die oortuiging en die geloof om voluit in U naam te leef, om te getuig oor die liefde, om vir mense U hoop te wys, om te bid en te vertrou dat U hoor en dat U op die regte tyd vir ons gee wat ons nodig het. Ons bid dit in die naam van ons verlosser Jesus Christus ons Here. Amen. Ons gaan afsluit, broers en susters, met ons slotsang. Ons doen dit staande. Is ook 'n bekende die vonklied, lyk dalk vir snaaks, maar die melodie is bekend. En dan ons wegsending van 144.
van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees. Amen.